Goeiedag julle en welkom by hierdie oordenking waar ons saam met die opgestane Jesus reis deur een van die vrae wat hy gelowiges in daai tyd en vir my en jou vra. Waarom twyfel jy? Waarom is jy ontsteld? By een van die gemeentes waar ek betrokke was, het ons gereeld die gebruik gehad om aan die begin van 'n diens 'n moment te skep om mekaar met vrede te seën en te groet. Almal in die gemeente sal opstaan en na 'n paar mense draai en sê peace be with you. Waarop die ander persoon dan reageer and also with you. Een oggend het my vrou heel onskuldig terug geantwoord please to meet you. Toe die persoon haar groet met peace be with you. Ek en sy lag nou nog oor daai begroeting. Maar in Lukas 24 lees ons hoe dat Jesus onverwags opdag tussen sy disippels. Hierdie is mense wie hom goed geken het. Mense wat geweet het wie hy is, geweet het hoe hy klink, geweet het hoe hy lyk voor sy dood, vriende van hom. Maar nou, agter geslote deure, kruip hulle weg in vrees dat dieselfde met hulle sou gebeur wat met Jesus gebeur het. In Lukas 24 vers 36 lees ons terwyl hulle nog besig was om hierdie dinge te bespreek, het Jesus onverwags tussen hulle gestaan en vir hulle gesê, vrede vir julle, peace be with you. Van al die maniere hoe Jesus amper 'n grand entrance kon gemaak het, kies hy hierdie eenvoudige begroeting, vrede vir julle. Ek is altyd verstom oor hoe maklik ons die boodskap van Jesus se opstanding kan oorkompliseer, terwyl Jesus na sy vriende en na my en jou toe kom met drie woordjies. Jy is my opgestane liggaam, vrede vir julle. Dis asof Jesus bewus was dat daar 'n eienaardige onstuimigheid en 'n onsekerheid om hulle geheers het. Asof hy geweet het, vrede is die verste ding van hulle stories af op daai oomblik. Asof al die onsekerheid van wat met hulle leermeester gebeur het, ook nou hulle wêreld omvergooi het. Amper soos in 2020 met die nasionale lockdown. Vrede was daar beslis nie in ons harte nie. Onsekerheid was daar oorvloedig van, want ons het nie geweet watter kant toe nie. En Jesus herinner hulle nie aan al die maniere wat hulle hom alleen gelos het nie. Die pad wat hulle gevat het toe dinge begin warm raak het, die foute wat hulle gemaak het, hulle vrese vir die Romeine nie. Hy herinner hulle aan God se doel met die ganse skepping van die begin af. Vrede. Harmonie, shalom, irene, 'n bonatuurlike kalmte in die midde van die chaos. Jy sien, onsekerheid maak plek vir baie bespiegeling. Dit maak plek vir baie gesprekke. Dis hoekom hulle so, terwyl hulle al hierdie dinge bespreek het, dis wat onsekerheid doen. Onsekerheid los alles oop vir misinterpretasie. En dis terwyl hulle nog so bespreek en bespiegel en wonder en teorieë toets en uitwerk, verskyn die lewende Here in hulle midde en probeer hulle rustig maak met 'n seëngroet. Die evangelie sê nie hoe hy daar gekom het nie, maar dat hulle hom nie dadelik erken het nie is duidelik. Hulle was so opgesweep in al die losgedagtes rondom sy opstanding oor hulle pad nou vorentoe, oor die onsekerheid wat met die Jesus beweging gaan gebeur, oor wat volgende moet gebeur, oor hoe hulle nou maar terug gaan na normaal toe. Al die en's dat hulle nie die groter realiteit kon sien nie. Jesus leef net soos hy gesê het dit gaan gebeur. Die storie is hy klaar nie. Die einde is nie wanhoop en onsekerheid nie. Onsekerheid veroorsaak dat ons deur die bome nie die bos kan sien nie. Onsekerheid maak dat ons met vrees gevul word wanneer die lewende Jesus by ons opdaag en 'n woord van vrede oor ons spreek. Dit is 'n sterk herinnering vir ons vir die kere wat ons God se groter ingryping in die heelal, maar ook in ons lewens nie raak sien nie. Wanneer ons deur ons elke dag se bekommernisse, die toekomsvrese, die angs van wat nog alles kan verkeerd loop, beetgepak word. Die herinnering is vrede vir jou vanaf die opgestane Jesus.
Ons het vrede so nodig in ons wêreld vandag. Vrede tussen families, vrede tussen kultuurgroepe, politieke partye, lande wat in oorlog is. Meer as ooit het ons Jesus se opstandingsvrede nodig. Die apostel Paulus nooi gelowiges uit in Filippense 4 vers 6 om tot God te nader in gebed wanneer hulle angstig, onseker, hartseer in nood of verwar is. Sy uitnodiging is ook vir my en jou in 2023 oor ons angstigheid en ons vrese, ons twyfel, ons verwarring. Hy sê die volgende, hy sê, moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat jy nodig het van God, terwyl jy hom ook dank vir alles wat hy doen. En dan, en God se vrede, wat meer is as wat 'n mens kan dink, sal oor jylle harte en gedagtes die wag hou, omdat jylle aan Christus Jesus verbonde is. Mag jy ook leer om te bid oor alles, sodat God se vrede oor jou hart en gedagtes, jou vra en jou twyfel, wag kan hou. Vrede vir jou. Kom ons bid saam. Lewende God, mag Jesus se uitnodiging, Jesus se seëngroet van vrede vir julle, ons harte en ons gedagtes bewaak in hierdie dag, in hierdie tyd wat ons leef. In Jesus naam. Amen.